Gemeente nou ek wil vanoggend eers die woord bedien. Voor ons gaan aanbid vir 'n paar goeie redes soos jy sal sien sodat dit die motivering en die platform en 'n en 'n vars rasionaal daarvoor kan lê. Ek titel dit gewoonweg why we worship. Hoekom aanbid ons? En ek wil daai tema behoorlik aanraak. Ons gaan dalk weer moet terugkom na na die kamp soos ek sê, want dis so belangrik want ek dink van alles goed is ons idee en ons beoefening van aanbidding die verste af van alles en tog is dit so belangrik dis so belangrik ons het 'n ons het 'n ek wil amper sê 'n verwronge idee van aanbidding en ek wil verlig vandag rondom borduur en daai 'n boord laat ons 'n goeie Bybelse begrip daarvan kan kry dit reg kan doen en beoefen en dans te ware die volle impak van aanbidding kan kry. So ek is opgewonde en ek hoop jy is ook. Luister gou na hierdie definisie. Luister mooi. Worship en ekskuus vir die Engels tussen en aanbidding en worship. Ek gaan dit tussenin heeltyd gebruik, but worship is to find out what God wants from us and then to respond in obedience to that. Dink nou wat jy dink is aanbidding en hoor wat ek verlig vandag vir jou sê en wees gekorrigeer asseblief want jy gaan heel waarskynlik gekorrigeer moet word. Worship is to find out what God wants from us and then to respond in obedience to that. Hoe pas dit in jou idee in? It is not to give him what we think will be acceptable to him. It is not what we think will be acceptable to him. It is giving him what he wants in obedience. This worship En ons gaan dit later weer sê. Worship is nie 'n slou sang op 'n Sondag nie. Dis definitief deel daarvan, maar dis baie meer, baie wyeer, baie dieper, baie ryker. Sit net sou lank hierdie definisie in jou pyp. OK? Die woord in Engels is eintlik worship. Dis 'n verkorting. Worship is 'n verkorting van die woord worship vir verbyging van die woord worship wat beteken how to show someone what they are worth to us. Hoe om vir iemand te wys wat is hulle werd of wat is hulle waardig vir ons. En as ons sê ons worship God, ons worship die Here, dan is hy definitief waardig van ons beste. Stem reg dan sy waardig van ons beste. Jy weet die profeet Malagi het in die Bybel uitgevaar teen teen uh, as hulle as hulle offers aan die Here gebring het. En Malagi sê vir hulle dames en here, dis totaal onaanvaarbaar wat julle doen. Want onder die ou verbond, die profeet Malagi het daar teen uitgevaar teen Israel dat hulle nie vir God hulle beste gegee het nie. Want onder die ou verbond moes jy 10% van al jou goed vir die Here gee. En dan wat hulle gedoen het is hulle het die siek en die blinde en die lamdiere afgekeer as offer aan die Here. Gesê ag, wel dis anyway vir die Here. Ons kan niks met hierdie stom lam, blinde, dom dier doen nie. So ons vat dit as ons tiende, ons vat dit as ons offergawe. En Malakhi kom en hy sê vir hulle broers en susters, dis totaal onaanvaarbaar want dis die Here waarmee jy dit doen dit. Jy kan nie vir die Here afskeep gee nie want dis nie worship nie. En dis die een nadeel bietjie van omdat ons nie 'n offer gawe per se hier op 'n Sondag in hierdie gebou in hierdie tyd opneem nie, want dis deel van worship om dit te gee. Ons gaan nou nou by die offers uitkom, maar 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 om finansiëel te gee is 'n offer. Dis 'n stuk worship om dit te gee is 'n stuk aanbidding. Dit was so in die Ou Testament, die Here verwag dit van ons in die Nuwe. Nou sit ons daar en klik en die klik dalk 10 ure in die aand by 'n rekenaar, maar maar ek maak 'n oomblik daarvan as ek dit doen, want ek sê Here, dis 'n stuk aanbidding. Ons moet dalk nou en dan in 'n bloe moon 'n offergawe opneem vir een of ander snaakse iets, ver sant vir die kinders of 'n klimraam, net om daai ding saam te doen. Soos wat ons saam sing, moet ons bytel ons saam iets gee. So Belinda dink aan iets waarvoor ons 'n offergawe in nou kan opneem. Dan doen ons dit as 'n stuk aanbidding. Dis deel van ons aanbidding en dis wat Malachi vir hulle sê. Ons wat met God te doen, daarom moet ons aanbidding vir hom die beste wees. Jy weet daar's basies twee woorde in die Nuwe Testament vir aanbidding, vir worship. Die eerste een is latreia en dit beteken gewoonweg to be to serve, om diensbaar te wees, om te bid dien, om te dien sodo Frans die stoelereg gepak het ver oggend en hy was besig om te dien en te bedien het hy dit gedoen as 'n stuk worship aan die Here worship is oneindig verder en veel as die liedjies wat ons nou-nou gaan sing dis nodig dis reg dis goed dis deel daarvan maar dis baie meer want dit beteken gewoonweg om te dien en te bedien maar die woord beteken verder veral to have the attitude hierdie is so mondvol maar luister mooi hier's wat worship ook beteken to have the attitude of a servant paying attention this is 'n dienskneg wat op aandag staan reg unthou ek het nou 'n gesindheid reg om 'n opdrag uit te voer paying attention accepting a person's superiority and authority over you and weer and responding to them appropriately as subjects of a kinghood dis se mond vol om met die regte gesindheid vir iemand op aandag te staan reg om 'n opdrag uit, uit uit te voer erkennende die persoon oor jou se superioriteit what superiority and authority over you help as a subject of a kinghood ons het oor die koninkryk gepraat so worship is 'n gesindheid worship is 'n posisionering worship is om reg te wees om diensbaar te wees vir wat die koning van ons verwag dis nie net sing nie ek gaan dit oor en oor sê dis nie net sing nie Dis om gereed en reg te staan, om bruikbaar en diensbaar te wees vir die koning. Hoëpriesters sal moet nou al kla orde groteres meer wees as wat jy aan die begin gedink het dit is. Die ander woord is proskyneo. En dit beteken letterlik in die Grieks to please yourself lower than, to please yourself lower than. Dis vanwaar ons die woord proostheid vandaan kry. Maar dit beteken ook toe dron neertoe kies en ad utter adoration. As jy een van daai liefling hondjies het en jy kom by die huis na vakansie en daai hondjie spring op teen jou en hy lek jou en hy spring dis die woord. Dis waar hulle die woord geleen het. Hierdie hondjie wat freak out stations gaan om jou te sien en hy lek jou. Ek haat dit as honde dit doen maar dis die woord. Dis wat proskynai, letterlik to please yourself louder than to drone neer toe kiss and utter adoration soos daai hondjie wat teen jou opspring en mal daaroor is om jou net weer te sien. Dis ryk, né? Nee? This worship en dis die woorde wat die Bybel gebruik as hy daarvan praat en ons rediseer dit na 'n slou sang op 'n Sondag now we're worshipping dis reg en goed maar dis 'n baie klein deeltjie daarvan tog ontwyk ware aanbidding 'n definisie want ware aanbidding is een ding wat ervaar moet word true worship defies definition cause it has to be experienced Jy kan nie worship vasvat in 'n teoretiese definisie nie. Jy moet dit doen. Jy moet dit beleef, jy moet dit ervaar. Dan en ons gaan dit nou-nou doen. 'n Deel daarvan maar ek gaan vir jou wys hoeveel weier dit is dat jy elke dag moet worship. Die gesindheid hier, die goed wat ons doen. Nou die feit is dat elke liewe mens op aarde aanbid. Elke mens op aarde aanbid, selfs volgens die definisies wat ons nou gegee het. Die vraag is net wie of wat aanbid jy en hoe aanbid jy? Toe die duiwel Jesus in die woestyn versoek het, het dit sê dit dat hy vir hom al die koninkryke van die wêreld en hulle heerlikheid gewys het en vir hom gesê het, "Ek gaan nie verder teologie daarin boor nie, maar dit gee ek alles vir jou as jy neerval en my aanbid." Ja, aanbid, dien. So die vyand kry hy aanbidding. En daarom het hy hele spektrum substitutes, plaasvervangers, daar gestel om ware aanbidding tot die Vader te onderskep of te misdirect. En ons val baie baie maal vir dit. Die wêreld val vir dit alle mense aanbid. Punt finis klaar. Die vraag is net wie of wat aanbid jy? En hoe doen jy dit? En die vyand het 'n klomp plaasvervangers om ware aanbidding tot die Vader te misdirekteer of te onderskep. Dis hoekom God in die Ou Testament gesê het jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie en dit het nog nie verander nie. Dit verander nie in die Nuwe Testament nie. En om ander gode te hê beteken dat jy hulle aanbid. Dis wat jy moet goue doen. You worship them. En ons dink altyd net ons mense in donker Afrika wat voor houtbeelde en goed buig, maar om te aanbid beteken gewoonweg jy gee enige iets anders behalwe God 'n hoër prioriteit en dit beteken op sy beurt weer meer energie, meer aandag, uh meer excitement, meer geld, jy spandeer meer aan dit as aan God. Nou ons werk of ons beroepe en die tyd wat ons daaraan spandeer is belangrik vir die Here. En dis belangrik dat ons tyd daaraan spandeer, maar dit moenie ons god word nie. Toe ons na nou Openbaring gekyk het, het ons gesien in die tuin waar hy in ons teruggaan, nê, nee, van Genesis na nou Openbaring, arbeid en aanbidding vir Adam was een en dieselfde ding. Hy het nie gesê ek gaan nou werk toe en nou gaan ek kerk toe en hierdie is aanbidding en hierdie is arbeid nie. Arbeid en aanbidding was een en dieselfde vir Adam. Aan die einde in Openbaring word arbeid en aanbidding weer een. Ons gaan nie met vetboutjies op 'n wolkie ronddryf met 'n harpie of 'n boog of iets en dis nou die hemel nie. Ons gaan hard werk hê. Maar hard werk en aanbidding gaan een wees en intussen moet ons hard werk en aanbidding al hoe nader aan mekaar kom. Jy voel dalk dat vir jou jy, jy gaan nou werk toe, jy gaan nou arbei en Sondag kan jy darım weer bietjie aanbid. Maar hard werk en aanbidding is al reeds wonderstel om een te word. So as jy môre werk toe gaan, is dit veronderstel om 'n stuk aanbidding vir die Here te wees. Dink weer aan die definisies wat ons gesê het. Die gesindheid, jy dien die Here. So of jy in die hof staan met enkel van die teater François, dis 'n stuk van jou aanbidding. Jy doen dit asof vir die Here, maar jou werk word nie jou God nie. Jy doen dit vir die Here, dis 'n stuk aanbidding. Want gegeewe 'n werk is nie onwettig of immoreel nie, is elke werk 'n heilige roeping aan die Here. Vir die Here aan die Here. Daar is nie iets soos 'n sekulêre werk nie. Alwat sekulêre is 'n sonde. As jy jou werk doen en dit is nie immoreel of onwettig nie, is dit 'n stuk aanbidding vir die Here. sien hoe wyd is aanbidding? Aanbidding is 24/7. Want maak nie saak wat jy doen nie. Al drink jy 'n koffie met 'n broer, die gesindheid waarın jy dit doen is 'n stuk aanbidding. Die werk waaraan ons werk is 'n stuk aanbidding. Sport is natuurlik die nasionale afgod van Suid-Afrika. Skus ek moet nou dit sê, maar dis in baie ander lande ook so. Sport kan vat jou definisie, druk dit daarin en kyk of dit daar's niks verkeerd per syde aan nie, maar dit is vir baie ouens 'n god. Hoe kom want dit het 'n hoër prioriteit, dit maak jou meer opgewonde, jy spandeer meer tyd daaraan, jy offer meer op daarvoor as vir God en sy koninkryk, dan's dit 'n afgod. Dis 'n enorme afgoderry in Suid-Afrika aan die gang. Enorm. Dis nie net die swart mense daar in die Kongo wat beelde aanbid wat afgoderry doen nie. Daar's meer afgoderry in eerste wêreld Suid-Afrika onder wit mense as onder swart mense in derde wêreld Kongo. Dis afgoderry. Nou nie ons nie, maar die sleg broers en susters daar buite wat dit doen. Wie daar's baie regtig eerlik ernstig daar's baie maal meer aanbidding op loftes op 'n Saterdag as wat daar in die kerk is op 'n Sondag. Ek praat nou van in die kerk nê. Nee, ek het dit al gesê, maar die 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 ironie en die hartseer is dat ons die twee omruil. As jy op loftes gaan sit om rugby te kyk en ek sê weer eens daar's niks per se daarmee verkeerd nie. Gegee wy jy is meer excited oor die Here en toegewy aan hom, maar asop jy op daai stadion gaan sit is jy 'n toeskouer jy's 'n spectator die manne daar onder speel die game en jy sit daar op die paviljoene en jy kritiseer wat hulle daar onder doen reg jy's 'n toeskouer jy's 'n spectator en as ons Sondag hier in die gemeente kom om saam te aanbid dan sou ons veronderstel om participants te wees deelnemers te wees daas jy kyk al sit jy voor die kassie dan sê jy 'n toeskouer chips en dips het jy daar pas. Nee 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 nee, jy's 'n toeskouer. As ons hier kom, dan sou ons veronderstel om deelnemers te wees, maar ons ruil die twee om. Ons neem deel aan die rugby. Jy jy hoef net rugby te gaan kyk om te sien hoe nee my ouens speel. Hoor nou die ou, die ou, daar's 'n groter wedstryd. Menno park staan nou aan die kant die da, en die ander skool daar en die ouers gooi mekaar met eiersklippe en lemoene terwyl die rugbywedstryd. Jy is elke Saterdag by so ding en dan moet die medics uitdraf van die ouers hanteer want die kinders maak keer nik. Hulle is meer deelnemers waar hulle moet toeskouers wees en ons is toeskouers in die kerk waar ons moet engage and worship. Dis slaan een van die aakligste goed wat die tradisie ons geleer het, is passive worship. Die Bybel sê dans vir die Here. Lig jou hande op vir die Here. Klap hande vir die Here. Spring voor die Here. Lê voor die Here. Knieel voor die Here. En ek het vir 21 jaar net uit 'n boekie gesing. Kom dans nou almal God. Met, dis fantastiese woorde. Maar ons dit nie gehoop nie. Want ons is nie engage in worship nie. Ons is passiewe toeskouers. Maar as ons by die sportveld gaan dan neem ons deel. Dis tragies. Dis nie snaaks nie. Dis tragies. Aanbidding is nie 'n Griekse model nie, dis 'n Hebreëse konsep en dis 'n uiters aktiewe deelnemende iets. As die woord al hierdie goed sê, met jou hele liggaam aanbid hom, dan kan dit nie net wees uit 'n boekie. En ons moet ook gekorrigeer word daarop. Blaai gou asseblief saam Amos 5 toe. Nou moet jy soek Amos Obadja. Amos in jou Ou Testament, daai klein profetie. Osia, Joël, Amos, Obadja, Joona, Miga, Naam, Habakuk, kry gou vir Amos daar. Amos 5. Lees gou saam met my daar. As jy dit nie kry nie, moet jy nou net luister. Is die profete is een van die rofste. Amos 5, lees gou saam met my daar. Amos 5 vers 21, anders luister net. Die Here sán die woord en hy sê Amos 5:21. Ek haat. Ek verafskiet julle feeste. Hierdie kerrels is besig om kerk te hou en die Here sê vir hulle, hy pes dit. Ek het niks aan julle feestye nie. Al bring julle vir my brandoffers en graanoffers, dit is nie vir my aanneemlik nie. En ek kyk nie eers na julle maaltydoffers van vetgevoerde kalwers nie. Hierdie ouens bring offers, laat die rook draai en die Here sê dit beïndruk hom hoe genaamd nie. Geë pad vir my met die remoer van jou gesing. Ee. Ja. Sê maar Jesus kan in 'n die dien staan en hy sê vir ons ek haat wat julle doen al neem julle 'n reuse offergawe op en gaan net weg voor my aangesig terwyl julle hier staan en sing. Iets is grootliks verkeerd as die Here dit sê en hierdie ouens dink hulle hou goed kerk. Ek wil jou hartmusiek nie hoor nie sê die Here. Maar laat die reg en geregtigheid te voorskyn kom. Laat dit aanrol soos watergolwe, soos 'n standhoudende stroom moes julle vir my 40 jaar in die woestyn diereoffers en graanoffers bring Israel jy sal jou koning siek het en jy aflgodsbeeld kien jy sien hulle hou kerk hulle bring offers maar hulle doen nie reg nie en hulle is besig met afgodery so dis so goed soos jy staan vanoggend hier la la jy sing in jou hande in die lig maar gister en môre rol die reg en die geregtigheid nie uit jou lewe uit nie en jy beoefen afgodery gister voor jy vandag kerk toe kom dis modern wat wat jy dis nie 'n nuwe storie Israel het dit al gedoen Moes julle vir my okay ehm um, teen die stergodde wat julle vir julle gemaak het moed dra wanneer ek julle in ballingskap laat wegvoer ver by Damaskus verby sê die Here sy naam is almagtige God So afgoderry is weer nie net sterre en beelde en maane en sonne nie ons ons het baie afgoderry in ons midde Nou sê Jesus dis rof jy weet uh, vir dit om te sê vir die Here om dit hier te sê hy's duidelik glad nie beïndruk met die uh, Israeliese gemeente se erediens nie. En hoe sê jy, "Ja, maar dankie tog, dis dan 'n Ou Testament." Maar dit is nie, dis Nuwe Testament ook, want as jy gaan lees as Stefanus vir die Sanhedrin preek en verduidelik dat Jesus die Messias is, dan haal hy hierdie Amos 5 aan. Hoef nie te blaai nie, ek wil dit net gou vir jou lees. Handelinge 7. So dis nie 'n Ou Testament ding wat ons daar kan los nie. Stefanus haal dit aan as hy Nuwe Testamenties begin en dis verseker relevant Handelinge 7 maar God het hom van hulle afgewend en hulle laat begaan oorgegee om die sterre te aanbid hy trek aanbidding in Soos daar geskrywe staan in die boek van die profete, dis Amos wat ons nou net gelees het. Was dit vir my Israel dat jyle brandoffers en ander diereoffers gebring het gedurende die 40 jaar in die woestyn? Nee, julle het die tent van Molek saamgeneem en die sterf van julle god Revan. Met ander woorde, hulle het afgodery gemix met aanbidding aan die ware God. Ons doen dit ook. Want jy raak super excited en sal R500 vir 'n rugbykaartjie of iets betaal. Maar jy kan nie R200 of iets of of R5000 vir die Here en vir die koninkryk gee nie. Ons miks afgodery met ons sinseer poging om die Here ook te aanbid. En die Here sê nog steeds hy sal geen hy sê jaloerse God. Hy sal nie ander afgodes ons kan goed geniet. Hy gee ons dit vrylik om te geniet, maar hy moet eerste wees. Hy moet prioriteit wees en jy moet jou dit vanoggend vra. Jy het hierdie beelde gemaak om te aanbid. Daarom sal ek julle tot ander kant Babylon wegstuur. Van Stefanus se laaste woorde net voor hom gestenig het, ek dink dis presies vir dit wat dis hoekom dit daar stop want toe hy dit sê, toe's dit dit. Hy sê vir hulle, hy staan voor hierdie senior manne, voor die kerkraad van die tyd, voor die sinode van die tyd en hy sê vir hulle, you stiff neck and uncircumcised in heart and, -and ears. Hulle is almal besny wat daar sit, maar hy sê vir hulle, nie een van julle is besny aan julle harte en in julle ore nie. Die Here het hulle in die Ou Testament besny, maar hy wou al in die Ou Testament gehad het. Hulle ore en hulle harte moet besny wees. Hoeveel te meer nog in die Nuwe. You stiff neck, julle harde agterwêrelde manne. And hate and ears, you always resist the Holy Spirit. As your fathers did, so do you. Dis die toppunt van 'n insult om vir die sinode te sê. Dis die godsmanne van die kerk. En hier kom 'n ou nei nou mannetjie met die naam van Stefanus en hy sê vir hulle julle harte en julle ore is so toos soos julle oupas en julle oopa grootjies. Weet jy wat doen julle altyd? Julle weerstaan altyd die Heilige Gees. Die skrif sê hulle het op hulle tande geknars toe hulle dit hoor. Hulle was woedend. Maar dit was waar want hulle het afgoderry gemeng met ware aanbidding. Aanbidding julle is so ernstige ding en dis so suiwer ding. Dit moet net aan God wees. Die ander goed moet ver onder dit wees want God wil nie kompeteer vir ons aandag en ons tyd en ons aanbidding. Dis so waar. Hulle het ware aanbidding aan die ware God vervang met 'n stuk godsdiens met rituele en reëls en net soos hulle voorvaders voor hulle sê Stefanus vir hulle dat dit hulle ook hulle geestelike oë en ore doof en hardkoppig gemaak het. Met ander woorde, luister mooi. Die Here soek nie ons leë aanbidding nie. Jy kan hier staan of by die werk wat aanbidding als en en deur die motions gaan. Hy soek lewendige aanbidders. Hy soek nie leë aanbidding nie. Hy verafskiet dit. Hy soek lewendige aanbidders. Daar's 'n groot verskil. En jy moet jouself verlig vandag vra, is ek 'n lewendige aanbidder? Want aanbidding is 24/7 of gee ek die Here leë aanbidding? En mense kan gewoonlik nie onderskei nie. Net die Here weet. Dis hoekom die kruks van aanbidding is wat in jou hart aangaan. Ons hoef nie 'n das en 'n hoed op te hê nie, want die Here kyk na die hart. Dit het ons ook in die tradisie, trek nice aan, maar wat in jou hart aangaan maak nie saak nie. Soolang jy nice lyk like van buite aan. We dress up for church. Toe kom ons charismatics weer en ons sê nou, we dress down for church. Ons kyk hoe casual en hoe simpel. Ons kan weer iets daar leer. Hoe hoor jy net my hart. Maak nie saak hoe jy aantrek nie. Dit gaan oor jou hart en jou gesindheid waarmee jy daar staan. As ons aanbid, maar nie net in die breket hier nie want aanbidding is is die hele week. Luister gou Psalm 95 dis in die Engels so jy kan net luister. O oh, come let us sing to the Lord. Come let us sing to the Lord. So dis definitief deel van aanbidding. Hy gaan dit nou sê let us shout joyfully to the rock of our salvation. Daai tannie het in die kerk geskree. Die Bybel sê sing vir die Here, maar vat dit nog 'n stapie uh, verder, skree oor hom. Soos wie, soos Joshua al geskryf het. Daar's iets aan jou stem te verhef, fervent voor die Here. Let as can be for his presence with thanksgiving. Hier is instruksies. Sing vir die Here, skreeu vir die Here, nie skreeu op die Here, nie skreeu vir hom. Dan sê godsdienstige mense God is nie doof nie, ons hoef nie te skreeu nie. Die Bybel sê daar's iets daaraan. Kom voor hom met danksegging. Dis uitdruklike Bybelse instruksies. Let us joyfully to him who saams for the Lord is the great God hoekom want die Here is die groot God so ons kan met vreugde vir hom sing en met vreugde vir hom skreeu and the great king above all gods in his hands are the deep places of the earth the heights of the hills are his also the sea is his for he made it and his hands formed the dry land Hy motiveer hoekom ons moet sing en skree en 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 danksegging gee want dis God voor wie ons staan uit al hierdie goed gemaak. Wow, wie het al hierdie gemaak? Die Here wat ons aanbid. So daarom moet ons met passie en al hierdie goed kom. Dan sê hy, "Ouk, oh kom let as worship and bow down instruksies. Let as kneel before the Lord our creator." Hy koppel die motivering van aanbidding die heeltyd aan die feit dat hy die Skepper is. Dit behoort ons so te beïndruk as ons die skepping sien dat ons die Skepper wil aanbid. Kom nou julle. For he is our God and we are the people of his pasture. Hy bly dit motiveer. Hierdie Skepper God wat ons met soveel exuberance moet aanbid, my maggies, ons is sy mense. Ons is die skape van sy weide. And the sheep of his hand. Today if you hear his voice do not harden your hearts as in the rebellion as in the day of testing in the wilderness when your fathers tested me they tried me though they saw my work for 40 years I was grieved with that generation and said here is a people who go astray and their hearts I knoop dit op met Amos 5 wat ons nou net gelees het want hulle het God nie aanbid in die woestyn soos wat hulle moes nie hulle het getraai maar hulle het dit gemeng met afgodery en hulle harte was nie reg nie en toe hulle honderde jare later in die Nuwe Testament kom en Stefanus met hulle nasate praat, hoe sê hy vir hulle julle doen nog steeds dieselfde goed as julle vaders. Dis die gees van God se wolk en vuurkolom wat julle gelei het, maar julle weerstaan hom nog steeds. Nou die Messias gekom, waarvoor julle smeek en pleit vir ewe en julle het hom gekruisig. En die groot rede daaroor was omdat hulle nie gefokusde, suiwer aanbidding gehad het nie. Kerk, ons gaan dit mis in die goed wat in die toekoms gaan gebeur as ons nie suiwer, gefokusde aanbidding het nie. Ons sal dit wat God doen en deur wie hy dit doen mis omdat ons aanbidding korrup is as ek daai woord kan gebruik. Heker en eensli praat nie jy sê vir my hy sê Simon jy kan die swakste prediker in Mosselbaai ons praat nou maar langs van vat en in die smartste gebou sit en daai gebou sal elke Sondag vol wees hoe werk dit want mense want daar's al die verkeerde kragte dit gaan nie oor die gospel nie dit gaan oor ander faktore terug by die punt ons sal die Here mis individueel en korporatief as ons aanbidding nie reg is en suiwer en dit het, het niks te doen Met hoeveel mense instrumente, rookmasjiene of gekleurde ligte op die verhoog is nie, want dit is nie 'n konsert nie. En dit is 'n bitter klein deeltjie van aanbidding. Ek het baie meer aanbidding en selfs oor hierdie aspek het ons al gesê As jy nie persoonlike aanbidding het by die huis nie, gaan jou stukkie aanbidding van sing op 'n Sondag hier flatkoud wees. Jy gaan miskien as hierdie ouens hard as by die vyfde song opdreef kom waar jy veronderstel is om die eerste lyntjie reg te wees. Want dit vloei uit 'n aanbidding wat jy het by die huis. Ons gesê het as Heinrichie stop met die bakkie, dan kom die worship musiek so saam met hom in. Dis die idee. Die stukkie van 'n Sondag vloei uit die oorvloed van my aanbidding. Ek het in die week da, toe ons op daai massiewe jagplaas Toxilaleneus en Boetaleneus slaap, gaan ek uit en ek gaan lê in die grasse langs die dam onder daai vol amper vol maan en sterre en daar te kan bid. Dis hoekom as ons vanoggend sing en die eerste lyntjie is op I'm there. Ek hoef nie te gaan pom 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 die oorteltjie nou kom Belinda help ons uit hysop en dan is ons nou hier op spoed nie. Ek trek van Woensdag aandsin af uit. Dis 'n lewe. Luister of kom ons lees net gou Hebreërs 4. In die Nuwe Testament maak besalm 95 weer van toepassing op ons, hierdie Ou Testament besalm. Ek gaan vinnig lees want luister net mooi Hebreërs 4 van vers 11 want ek wil hê jy moet die oploop en die konteks kry want hy soos Paulus bou hy hom op, bou hy hom op, bou hy hom op, bou hy hom op tot by 'n onderste bottom line. Die bottom line is verskriklik belangrik maar ek wil jou bless met die opbou daarvan. So ek kom nie opbou. Let as therefore be diligent to enter that rest. Ek wil myself nie onderbreek. Ek wil nie nou Hebreërese teks doen nie. Luister na die opbou. Lest any one fall according to the same example of disobedience. For the word of God is living and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even to the division of soul and spirit, and of joints and marrow, and is a discerner of the thoughts and the intents of the heart. Exkus en daar is nou creature hidden from his sight but all things are naked and open to the eyes of him to whom we must give account. Wat 'n motivering vir aanbidding. Het jy gehoor wat sê dit nou net hier? Dis rof. Maar dis die motivering vir aanbidding. Want sy woord is 'n tweesnydende swaard en alle dinge is oop voor sy aangesig aan wie ons nog al rekenskap moet gee. Dit motiveer my om te aanbid. Rarig, ek is lus en vol op my knieën doen dit nou. Want dit tref my. Kom ons stel dit verder weer op Hebreërs 12 vers 18. For you have not come to the mountain that may be touched and that burned with fire and to blackness and darkness and tempest and to the sound of a trumpet and the voice of words so that those who heard it begged that the word should not be spoken to them anymore. Dis die insident in die Ou Testament. Hy sê, onthou julle daai Toe die Here verskyn het en die volk hom moes aanbid en dit vir hulle so preesaanjaand was dat hulle gesmeek het, moet net nie met ons praat nie. Nie maak ons nie dood nie, moenie met ons praat nie want dan is ons dood. Die Bybel is so lewendig. Hy sê, "Onthou julle daai? Ek wil julle sê, julle is nie nou daar nie. Julle is nou op 'n erger, beter plek." Jesus, onthou julle het ons Hebreërs gedoen for they could not endure what was commanded and if so much as a beast touches the mountain it shall be stoned or shot with an arrow and so terrifying was the sight that Moses said i am exceedingly afraid and trembling to die leier wat met die Here aangesig tot aangesig gewerke tot hy het gesê kerls nou is ek ook bang dit was rof daag gewees die volk het gespat dat hulle hol en gesê mo net nie dat god met ons praat nie. die leier met wie het dit gesê kerls ek is net so bang soos julle en hy sê vir hulle ons is nie nou daar ons is op 'n erger beter plek because you have come to mount zion dis nou ons en hulle nuwe testament en to the city of the living god daar sit iemand die, na, die week in my sitkamer en hy sê vir my net ding my so getref weer simon ons dien die lewende god die lewende god Dink die lewende God we have come to the city of the living God the heavenly Jerusalem to an innumerable company of angels to the general assembly and church of the firstborn who are registered in heaven to God the judge of all the spirits to to excuse to God the judge of all to the spirits of just men made perfect Dis gelowiges wat afgesterf het en wiese gees hulle verlaat het hulle is in sy teenwoordigheid to Jesus the mediator of the new covenant and to the blood of sprinkling that speaks of better things than that of Abel. Dis is naggies, hoekom spreek die bloed van Abel van van hoekom spreek die bloed van Jesus van beter as die van Abel? Want die bloed van Abel roep om vergelding en die bloed van Jesus roep om vryspraak. Dis mooi. As jy nou know Abel onthou nê, nee, jy moet die Ou Testament ken om die nuwe te verstaan. Nietemin, see that you do not refuse him who speaks. Hy bou op, hy bou nog steeds op na die bottom line. For if they did not escape who reviews the spoken earth much worse more shall we not escape if we turn away from him who speaks from heaven Hou by by die opbou want hy kom by a bottom line en hy sê die Here praat met ons en wat hy ver oggend vir ons sê is aanbid my in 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 incorruptible focusness as ek dit dit kan sê ons praat nou oor aanbidding en ons knoop dit hier op who speaks from even whose whose voice dense shook the earth but now he has promised saying yet once more i shake not only the earth but also heaven now this yet once more indicates the removal of those things that are being shaken as of things that are made that the things which cannot be shaken may remain once we've dit hanteer ons na die boek gekyk therefore here comes the bottom line since we are receiving a kingdom that cannot be shaken let us have grace by which we may worship daar's die woord letterlik by which we may worship god acceptably and with reverence and with holy fear bottom line van die bottom line because our god is a consuming fire man nou is dit my gunsteling skrif in die woord vir jou Bou op bou op bou op bou op bou op wêrfor let us worship God acceptably with reverence let us have grace worship God acceptably with reverence and holy fear why would we do that because our God is a consuming fire ek het eendag bossies daar op die plaas en 'n krul tray afbrand toe vat die wind daai vuur toe brand ek halfte van die plaas af en dit was nie eens 'n een behoorlike consuming Weet jy, like a consuming fire in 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 Australia asse daai eukaliptusbome vat en hy hardloop 30 voet van 'n gras wat 'n kar kan ry. Dis 'n consuming fire. Ons het nie daai begrip nie. Ons kom hier, kom ons sing goue liedjie, kom ons worship gou. Not as if we are meeting with anybody terribly important. Nou daar's 'n Bybelinterpretasie beginsel, jy ken dit. Wat sê dat die betekenis van 'n belangrike begrip vasgelê word daar waar dit die eerste keer in die Bybel gebruik of voorkom. Jy ken dit. So aanbidding is seker een van die beste voorbeelde. So, kom ons kyk waar word aanbidding die eerste keer wat ons van worship in die Bybel lees. Dit gaan nou vir ons die kruks van die begrip vasmaak en dit is nie sangs nie. Die eerste keer wat ons van aanbidding in die Bybel lees is as Abram onder opdrag van God in geloof en gehoorsaamheid wat jy kan dit ook nie skaai nie, op pad is om sy seun Isak te gaan offer. Die eerste keer wat 'n begrip in die Bybel voorkom, maak sy die kruks van daai ding vas gewoonlik dwars deur die Nuwe Testament. So nou is ons in Genesis 22 en dit sê daar van Abram Abraham sê vir sy diensknegte, eerste keer wat die woord voorkom, "Stai hier hoef the donkey while I and the boy go over there." Helaat nou na 3 dae by die berg aangekom, dis dieselfde plek waar Jesus gekruisig is, en hy sê vir die dienskneg: "Bly jy hier saam met die donkie, ek en die seun gaan op." En dan sê dit, "And we will worship and then we will come back to you." Die Afrikaans sê: "Ek en die seun wil daarheen gaan om te aanbid en dan kan julle en dan na julle terugkom." So aanbidding hier soos tot aan die einde van die Bybel beteken opoffering sacrifice. Worship by definition means sacrifice. Sit dit nou in jou idee van aanbidding in? Worship is sacrifice. Dis die kruks van die woord aanbidding. Dis nie hierdie nie, dis 'n deeltjie daarvan, dis 'n kompliment daarvan. Die essensie is opoffering, 'n opofferende lewe. Abraham het dit verstaan. Jy lees op meer as een plek van hom. Ek wil gou 'n bietjie uitbrei hierop. Sê dit: Abram het sy tente opgeslaan en 'n altaar gebou. Luister mooi. Abram het sy tente opgeslaan en 'n altaar gebou. 'n Altaar in die Bybel praat altyd van aanbidding. 'n Altaar in die Bybel praat altyd van aanbidding. Dis 'n plek waar hemel en aarde konek. Dis 'n plek waar die God van die hemel met mense van die aarde interaksie het. Dis die brandpunt, dis die raakpunt en wonderlike dinge gebeur. Nou sê dit, Abraham het sy huise, sy tente tydelik ge-pitch, maar sy altare het hy gebou. Dis baie significant want 'n altaar is altyd 'n plek van aanbidding, 'n plek waar hemel en aarde, God en die mens ontmoet, interaksie het en wonderlike goed gebeur en God het gewoonlik en doen nog steeds in die nuwe, antwoord hy daai plek met vuur. Ek wil vanoggend vir jou sê, bou 'n altaar vir die Here en slaan jou huis op, want hy sal antwoord met vuur daar. Dis die kontakpunt. Die kruis was 'n altaar en ons moet nog steeds altare hê in ons lewe. Ons offer net ander goed as in die oue. So Abraham did not build his tent and pitch his altars. Hy het nie sy woning permanent en mooi gemaak en sy altare gemake shift nie. Hy het sy woning gemake shift. Hy het in 'n tent gebly, soos in Eldor where was the tent, maar sy altare was sy fokus en was sy, dit het hy gebou. Dis baie belangrik. Dis significant. Snap jy? Sy altaar was die belangriker, die belangrikste ding in sy lewe. Belangriker as die plek waar hy ingebly het. Hoekom? Want die altaar was sy plek van koneksie en worship met God. Sy fokus was op sy altaar nie op sy huis nie. Waar is jou fokus? Op die altaar, die geestelike altaar in jou lewe of waar jy bly in Cornwall Hill of in wherever, selfs dan so far. Ons spiech gewoonlik ons altare en ons bou ons huise. Geef verdere so 'n stukkie afskeep gedagte aanbidding. Dawid het ook aanbidding verstaan. Aan verstaan dat aanbidding in wese op offerend is. Op 'n stadium sê Dawid in daar's baie voorbeelde, maar op 'n stadium sê hy hy wil vir die Here 'n altaar bou om te aanbid. En dan kom hy by die plek en die ou wise plek dit is Arona, sê vir hom: "Ey, u is die koning Jy kan dit met liefde gratis en vernietvat en dan sê David amazing thing hy sê nee ek sal dit by jou koop vir die volle som because I will not sacrifice to God something of that which costs me nothing man dit dit hy hy verstaan man hy verstaan is die koning vat die grond bou vir jou altaar hy sê nee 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 ek verstaan aanbidding is a sacrifice Ek sal jou betaal vir dit, want ek gaan nie vir my God iets offer wat my niks kos nie. Jy verstaan dit. Dis dieselfde beginsel. Jy die moes al gesien het dat die Ou Testament is vol offers. Dit het alles alles gespreek van aanbidding. Dat aanbidding in wese op offerend is, maar dit dui alles op Jesus. Wat het Jesus aan die kruis gedoen? Hy het sy lewe op geoffer. Wat sê hy vir ons? Offer julle lewens op. Ons ons glo nie, ons ken nie, ons wil nie daai skrif hoor wat Jesus sê, as jy jou lewe in hierdie lewe weggee, verloor vir die koninkryk en vir my onthaalwe sal jy dit wen. As jy jou plannetjie wil probeer uitvoer en vashou aan jou eie selfbou, gaan jy dit verloor. Dis die evangelie van Jesus Christus. Ek het dit weer die afgelope ruk gelê geleer, geleer want elke keer as ek gaan lê voor die Here, dan sê ek Here, ek gee my lewe weer vir u weg vanaand. Ek gee dit op. Ek gee dit op. Dis nie meer myne nie. Ek wil nie 60 en 70 word my huisie by die see, skulpies optel en aftreene, lekker lewe lei en drie keer 'n dag koffie drink nie. Ek het dit officially weggegee. Dis gaan. Dit is gaan. Dit is nie meer myne nie. Of ek 50, 60 of 90 jaar oud raak, dis nie meer myne nie. I've given it away. Dis gone. Ek het nie ambisie nie. Ek het nie 'n loopbaan nie. Ek het nie 'n aftrede nie. Ek wil ook nie aftree nie. I want to retire, and not retire. Dis gone. Dis weggegee. Dankie tog die pastoor het dit gedoen. Jy moet dit ook doen. Want dis die evangelie. Jy gee dit weg. Because it's the next life we're going to live in. Dis aanbidding. Gees aanbidding is nie hierdie nie. Aanbidding is gee dit weg. Ek onthou toe ek 33 was, ek het daai hele jaar gedink dis so oud Jesus was in die vleur van sy lewe gee hy dit weg. Gee hy sy lewe weg en worship hy aan die kruis. Hy het nie 'n liedjie gesing nie man. Hy het sy lewe gegee. En Jesus sê dit meer as een keer, gee jou lewe. Ek het my lewe vir julle gegee, kerrels. O, dankie, Here. Weet julle wat? Ek verwag dieselfde van julle. Gee julle lewens weg. Ho, is my lewe. Is my lewe. Onthou daar's 'n volgende lewe. As jy dit nou wil behou, gaan jy dit daar verloor. As jy dit nou willingly weggee, gaan jy dit daar kry. Dis die evangelie. Sorry. Alrede hoekom ons vandag nie meer daai bloederige offers van die Ou Testament hoef te bring nie, is Jesus Hy was die laaste en volkome offer. Sorry ek nou 'n side, maar ek ek moes daai een sien. Hy was die laaste volkome en volmaakte offer. Maar, luister mooi, die Ou Testament met al sy voorskrifte en bepalings en amper regulasies het vir ons geleer daar's 'n regte en 'n verkeerde manier om God te nader en hom te aanbid en die beginsel gaan aan. Want Jakobus sê nader tot God. Ons moet nog steeds God nader, ons moet nog steeds offers bring, maar die oue het al vir ons geleer, daar's 'n aanvaarbare en 'n onaanvaarbare manier. Dis hoekom die priester dit toe aan sy voet gehaat het, want as hy dit daar binne nie reg gedoen het, het nie, dan het hom uit katrol dood. Daar's 'n aanvaarbare en 'n regte manier in die Nuwe Testament om ook te aanbid en ek is bevrees ons doen dit nie altyd aanvaarbare vir hierdie lewende God wat so 'n verterende vuur vir ons in die nuwe is nie. Ons korrup ons aanbidding of ten minste beperk ons dit so tot miskien 5% van ware aanbidding. En dan debbel ons nog met afgoderry tussen en dan dink ek is net die daar in Kongo wat afgoderry doen. Ons doen so ons nie iets nie. So Christus het eenmal vir ewig sy lewe geoffer en gegee vir ons redding, maar uit dankbaarheid En omdat hy waardig is, word hy nou die een aan wie ons offers bring, soos lofoffers, en die een vir wie ons aanbid. Hebreërs 13: For we have now continuing city, but we seek the one to come. Langs dieselfde lyne. Ek is 'n bywoner hier. Ek soek die stad wat kom. Ek bly nie in Pretoria se dorp nie. Ek soek die stad wat kom. Therefore by him let us continually offer the sacrifice of praise to God. Dis die offers wat God soek, 'n lofoffer. It is the fruit of our lips, giving thanks to his name, this the offers. Dis vir hom aanvaarbaar. But do not forget to do good and to share. Full with such sacrifices God is well pleased. Daar's nog 'n offer, mededeelsaamheid. Ek hoef nie bokke en stiere se so bloed ver oggend hier te laat vloei nie. God vereis dit Dis hoekom Jesus se bloed daar is, maar wat hy van my vat van wat hy wil hê as offer is mededeelsaamheid. Tot ons is mos in verhouding. Kan jy mannekom toe gaan? Broer, ek het nie die kontant vloei nie. Weet jy wat? Ek het, ek betaal vir jou. Dis hosp. Dis 'n offer. Dis wat die Bybel sê, God, dis wel please. We share. Weet jy wat? Ek kan vir drie ouens betaal op die mannekom. Weet jy, ek sien dit of dat ons wil sand vir die kinders vir hulle byte koop. We share. Dis 'n offer. Dis wat die Here van ons verwag, ons hoef nie meer skape se kele te sny nie, maar dis die offers. Gug, gug. Ons beoefen soveel maal in die kerk een van twee verkeerde uiterstes. Aan die een kant is ons aanbidding mors dood. Ons het letterlik deur bewegings gegaan met 'n boekie, met alle respek, ons het nou nou daaraan geraak, maar aan die ander kant waaraan ons meer skuldig is as aanbidding, ons het van dit 'n konsert gemaak. 'n Performance Uitgevoer deur professionele musikante in 'n klomp bells en whistles en dan kan ons daai musikante evalueer soos ons staatsteater toe gaan. Met ander woorde dis maar 'n glorified geestelike IMAX in ons kringe bedoel ek nou. En albei is verkere uiterstes. Dit is nie hierdie dooië ritueel ding wat ons net uit 'n boekie en I've been there, you do. Dit is dis dit. Maar die ander kant is net so sleg. Ons maak van dit 'n show en en daar's nie verkeerd per se met daai goed nie, maar plaas die ware definisie van worship daarop. Jou harte, die geregtigheid wat aanrol, mededeelsaamheid, uh, uh uh die gesindheid waarmee jy daar staan. Dan kan jy trompette en al die ligte hê. Ek glo 'n gemeente word volwassener in hulle worship hoe minder daaraan gaan. Sorry, dis my oortuiging. Hoe meer ons daar en ek was al daar en dit was gesalf en dis wonderlik dat as jy jou hande in die lug steek en voel dit vir jou jy druk dit in iets in wat jou elektrifiseer dan's daar rook, ligte, kore, instrumente. Daar's amper meer mense op die verhoog wat musiek maak as ouens wat hier onder aan bid. Dis nie verkeerd nie. Maar dit dit trek die gehoor so dat dat jy nie hoef te groei in jou In Siena en sulke lande vanoggend kan hulle nie geraas maak nie, dan's ons almal vanmiddag met die hoender in die tronk. Hulle worship sonder 'n greintjie musiek. Vandag, vanaand, soos ons hier staan, soos dit winter is in die noordelike halfrond. Musiek is 'n is 'n is 'n voorreg, dis 'n bykomstigheid, dis 'n kompliment, dis 'n ekstra, dis 'n bonus. Ons behoort nou hier op te staan en ons hande in die lig te steek in absolute stilte en waarlik God te aanbid sodat hy kyk en sê, nah, "Ek voel jye aanbid my nou sonder enige iets hiervoor want dit gaan nie daaroor nie. As jy as jy worship in jou hart het en volwasse is daarin. Die vraag is natuurlik nie wat ons van die diens of aanbidding gedink het nie en dit is wat God daarvan gedink het en of hy dit geniet het. Wat dink God daarvan? Hy het dit geniet want hy kyk na ons gesindheid en hy kyk na ons harte. Was dit aanvaarbaar vir, hy, vir hom? So die Hebreërs sê by which we may worship God acceptably. Dis vir hom aanvaarbaar. Moenie uit die diensui stap en sê en dis net geld vir prediking. Vergeet van daai ou, hy's lankal dood. Hoe oh, die worship was so of dit was so. Ja, daar's se excellence waarmee ons te doen, maar worship is nie 'n funksie van Belinda of Connie wat daar. Dis 'n funksie van jou hart en die gesindheid waarmee jy kom en die oorvloed waarvan jy van 'n lewe van aanbidding in die week hiernatoe kom. Dis aanbidding. Is dit aanvaarbaar vir die Here? En ons gesindheid is baie maal casual en convenient. En die Here moet nou maar inpas by ons beperkings en ons besige programme selfs in eredienste. Ek spoel altyd met Philip daarby. Hulle het hulle standaard twee predikers op 'n Sondag. As die een ou klas aan kom, hy voorgaan. Hulle twee sessies predik. Ons beweeg so, toe ons nog groot word, sang ons dit. Maar die Here moet ook inpas by ons beperkings en ons um, besige programme en dienste asof ons nie met iemand belangrik ontmoet nie ons het kan ek dit sê nie ons nie as as liggaam in die algemeen glo ek ons het nie veel van 'n openbaring dat die god voor wie ons staan om te aanbid 'n verterende vuur is nie we don't have we don't have otherwise our worship will be different as 'n prediker of 'n aanbiddingsleier moet sê kom nou julle verhef julle stemme this bad this bad this is an insult to the living god want ons het nie 'n openbaring dat die Here voor wie ons staan is die lewende god hy is die hoogste prioriteit en hy sose verterende vuur nie as die Here hom hier moet manifesteer hou ons die res van die week begrafnis Israel het dit al vir ons geleer Hy gee vir ons 'n druppel en dan slaan ons hoendervleusse uit en is woes opgewonde. Net 'n druppel van sy teenwoordigheid, van sy krag. Ons moet dit leer dat dit wat hier rondom ons is, is nie ons maak ons oortu of oop en ons staan in die gees voor hom, voor die troon en dan aanbid ons hom. Dit het niks te doen met hierdie oeroue gebou nie. En jy kan dit op enige plek doen. Ek is besig om af te sluit is dalk vir jou nuus vir almal as jy baie jare op 'n sekere manier of 'n bepaalde tradisie van aanbidding groot geword het maar daar's geen vaste reëls in die Nuwe Testament vir hoe ons moet aanbid nie Omigrant word daarvoor te gebruik, daar's geen liturgie nie. Dis baie flexible en daar's baie vryheid. Die oue het vir ons gesê, "Hoe sonder 'n volgorde? Dit het nie verander in die nuwe nie, so ons doen wat die psalme sê in die oue, maar die volgorde waarın ons dit doen, hoe lank ons dit doen." En ons het dit gemaak, drie vinnige songs, drie stadige songs, miskien bietjie iets in tale en dan ons gehoorship. Daar is nie 'n volgorde, daar is nie 'n liturgie nie, daar's vryheid. Wat die Nuwe Testament wel sê is ons moet in gees en in waarheid aanbid. En kom ons sê iets daaroor en dan sluit ons af. Ons aanbidding moet in gees en in waarheid wees. En gees beteken nie spookie spiritual ons aanbid nou in die gees nie. In die gees beteken gewoonweg dis nie meer plek gebonde nie. Gaan lees Johannes 4. Dis met ander woorde nie meer Jerusalem of Samaria of enige ander spesiale plek nie. Dis wat in die Gees aanbid beteken. In die Gees beteken nie weird of spiritual nie. Dit beteken dis nie plekgebonde nie. Want daai vrou het gedink ons kan net in Jerusalem gaan aanbid en nie in Samaria nie. Toe sê die Here God soek aanbidders wat hom in Gees aanbid want dan plek is irrelevant in die nuwe verbond. Aanbidding kan met ander woorde nou in die bad, in die bed, in die kombuis of in die kar of selfs in die tuin wees. John Wesley was een van 12 of 14 kinders, ek kan nie onthou nie. En sy ma het met al daai kinders as sy wil aanbid of bid, het sy op die kombuisvloer gesit en haar voorskoot oor haar kop getrek. Sy het dit haar sanctuary genoem en dan sy aanbid of gebid. Dis in gees. Want daar's nie meer plek gebonde nie. Oom Angus Buckingham het dit in die Groen Milielande genoem. He called it his green sanctuary. Dis nie meer plek gebonde nie. Jy kan dit nou enig ekskuus enige plek doen. Dis die wonderlike van die Nuwe Testament, ons aanbid in gees. Om in waarheid te aanbid beteken om in realiteit te aanbid. Om nie voor te gee as ons die Here aanbid nie, om dit in eerlikheid, nederigheid en afhanklikheid te doen. Gaan lees in die Psalms hoe rou bid daai mense. Hoe eerlik en hoe in waarheid aanbid hulle. Die verskil tussen denial en In honesty, Here, ek is nou kwaad. Daai ouens bid, Here, slaan my vyande se tande uit. Gaan li, hulle bid rou goed. Ek wil gou vir jou sê, God kan jou rou gebede hanteer. Dit vreek hom nie uit nie. He can handle it. If he can handle mine, he can handle yours. Hy kan jou rou gebede. Jy hoef nie polished voor die Here te kom. Ons moet nou net mooi praat want ons praat hier met God. Nie. Jy kan sê hoe jy voel. Jy kan jou anger Jou eerlikheid dis wat in waarheid. Here ek is in die shorts en ek is kwaad. En dit, jy kan uitvaar. God kan dit hanteer. As ons met mekaar praat, praat nice, maar as jy met die Here wil praat en met hom bid, he can handle your your raw prayers. Weet dit. Ek wil afsluit met 'n Ou Testament gedeelte. Ek dink ek moet nog al sê ek gaan 3 keer afsluit, maar Paulus het dit ook gedoen. Jesaja 33 Hoor julle wat ver is wat ek gedoen het en julle wat naby is erken my mag. Die sondaars in Sion bewe. Siddering het die roekelose aangegryp. Hulle sê, luister mooi. Hulle sê, wie van ons kan woon by 'n verterende vuur? Wie van ons kan woon by 'n ewige gloed? Belinda kom julle so lank asb. Dis natuurlik vanwaar Hebreërs dit kry dat God 'n verterende vuur is. Nou sê hierdie ou, luister mooi, luister mooi. Wie van ons kan woon by so God wat so is? Hebreërs sê alles uit die Ou Testament uit. Nou sê hy, kers, nooi ons, wie van ons kan woon by 'n God wat so is? En dan sê hy, hy wat in geregtigheid wandel en spreek wat reg is. Met ander woorde, dis die mense wat kan bly by hierdie God wat 'n ewige gloed en 'n verterende vuur is wat gewin deur afpersinge versmaak, wat sy hande uitskit om geen omkoopgeskenk aan te gryp nie. Hier is Herschop wat dit nie is nie. wat sy oortoestop om van geen bloedskuld te hoor nie en sy oë sluit om wat sleg is nie te sien nie. Dis Herschop. Hy sal op hoogtes woon.rotsfestings is sy burg, soos in bly plek. Sy brood word hom gegee sy water is gewis. Gaan lees hierdie weer by die huis, Jesaja 33. Jou oë sal die koning in sy skoonheid aanskou. Dit sal 'n wyd uitgestrekte land sien. Awesome. Dis worship. Onvermydelik gaan daar 'n dag kom wat elke knie sal buig en elke tong sal bely dat Jesus die groot koning is. Ons is bevoordeel om nou alreeds op daai waarheid te respondeer in aanbidding. Ons gaan dit nou doen gemeente en dus hoekom ons aanbid. That is why we worship. En dis hoekom ons dit met soveel oorgawe en passie moet doen want hy's waardig. He's worthy. Hy's waardig van ons beste en ons alles. Amen. Amen. Amen.